Wat is die drie dinge wat jou vanoggend terughou om 'n suksesvolle digitale bemarker te word? Die van julle wat my nie ken nie, my naam is Lindy, ek is van Suid-Afrika en ek is 'n suksesvolle digitale bemarker. So ja, kom ons dink gou 'n bietjie logies daaroor. So, wat is die eerste ding wat ek gewik en weeg het oor? En as ek mooi moet dink, was dit heel eerste, wat as dit nie werk nie? Wat as dit nie werk nie en ek slaag nie en ek fail epically. Nou, kom ek sê vir julle dit, wat as dit werk soos wat dit met my het en honderde ander mense in Suid-Afrika? Wat dan? En ek dink die tweede groot ding vir ons Suid-Afrikaners is die finansiële investering. Want die produk word in dollar verkoop, maar as jy die produk herverkoop, kry jy ook 100% profijt en ja, in dollar. So as jy mooi daaraan dink, as jy op die entry level vlak op hierdie produk begin, gaan dit jou so $139 kos om jou website op te stel en te investeer. Nou ouens, as jy kyk na die wisselkoers op hierdie stadium, dan kyk ons so na, kom ons sê alles ingesluit, R1600. As jy mooi daaraan dink, is dit nie so baie geld nie. En as jy dit nie het nie, kan jy maak soos ek het 'n paar maande terug en ek het goed begin verkoop wat in my pad was, sodat ek hierdie journey kon begin. Okay, so kom ons kyk na die laaste ding. Vrees. Vrees om 'n nuwe produk te leer. Vrees dat jy nie glo dat jy die tegniese skill het om actually hierdie ding van die grond af te kry nie. En die ander groot ding is die vrees dat jy nie kan praat op TikTok soos wat ek nou doen nie. Nou kom ek vertel vir julle. Almal van ons moes iewers begin en glo my, daai eerste video was bitter ongemaklik. Maar nou is dit regtig tweede natuur om elke dag te gesels. Nou my grootste doelwit is om soveel as moontlik Suid-Afrikaners te help om 'n addisionele inkomstestroom in dollar te verdien. En om sodoende finansiële vryheid te hê, meer tyd te hê vir jouself en jou familie en om rustigheid te hê. Want ons almal weet, almal kry bitter swaar op die oomblik. So my vraag aan jou vanoggend is, comment ja en ek stuur vir jou die gratis blueprint wat my stap vir stap gewys het hoe om my eie digital company te begin. Wat het jy om te verloor? Al wat jy kry is inligting en jy kan van self daar besluit wat jy daarmee wil maak. Ek hoop regtig julle het 'n awesome dag.